kinders, wat die Here my gegee het, tot tekens en sinsbeelde in ons in Israel, van wie die Here van die Heerskare op die berg Sion woon. Hy praat hier van die berg Sion, hy praat van die berg Sion, Hy sê, laat die Here jou verskrikking wees, laat die Here jou vrees wees. Hy sê, maar ons is geroep tot sinsbeelde en tekens op hierdie berg Sion, Hy sê, dit is vanweer die Here van die Heerskare op die berg Sion woon, vanweer die Here van die Heerskare, ons is die Heerskare van die Here, En hy roep elkeen hier tot wonders en tekens, sinsbeelde is eintlik wonders, En hy sê, op hierdie berg is daar 'n tyd vir wonders en tekens, amen. En dit is genoeg en is klaar dat ons net regtig net godsdienstigheid in ons milieu beleef. En dit is tyd vir die Here aankondig en sê, elkeen moet op sy berg kom, en elkeen moet sy wonders en tekens beleef. Elkeen moet sy kragdadige genesing aan hand beleef. Amen. Ek dink ons moet 'n tyd begin instap, ons dit begin herken weer, soos vroeër, die tyd van Handelinge, en die kerk van Handelinge, baie met engele gewerk. Engele is gestuur na hulle toe. As daar duiwel was, dryf hom uit. As iemand in 'n tronk was, roep hulle by die tronk uit. Hulle bid hom uit die tronk uit. As daar siekte was, maak hom gesond. Dis die kerk wat in die eerste tydperk geheers het. Die kerk van Handelinge. Hulle was nie bekommerd oor duiwelse aanvalle nie. Hulle was nie bekommerd oor wat gaan die wêreld doen nie. Hulle was nie bekommerd oor die anti-kris of wat ook al gebeur nie. Hulle weet hulle standvastigheid is in die Here se naam. Hulle weet hulle kan enigiets uitvoer in die naam van Jesus. Amen. En die Here roep ons na hierdie berg toe vanoggend en gesê, jy is geroep tot tekens en wonders in jou lewe, tot sinsbeelde, halleluja, amen. Dan moet wonders weer heers in ons lewens, amen. Dan moet weer wonders begin heers. En die Bybel sê vir ons ook, dat wanneer ons die wonders van die Here wil beleef, weet jy, in die plek van duisternis wat Moses ingegaan het, was daar eintlik geen lig wat ek kon ervaar nie, behalwe die lig van God wat geheers het op die berg, maar daar was donker wolke oor hom gewees, maar nou kom ons in 'n plek, in 'n habitasie van lig. Jy is die lig van die Here. En hy sê ook vir ons verder in die woord, dat wanneer ons lig wil beleef van die Here, Psalm 119 van vers 15 sê vir ons wat jy, van vers 130 sê, die toegang van die woord van die Here bring lig. Amen. Die toegang van die woord van die Here bring lig. Ons moet die woord van die Here ter harte neem. Ons moet die woord in wandel. Ons moet die woord dan luister. Ons moet toeganklikheid hê vir die woord in ons harte. Vader sê in Psalm 119 ook, u woord is 'n lamp op my lamp vir my voete, Here, en 'n lig op my pad. Dit moet lig wees. Sonder lig kan ons nie die heerlikheid van die Here aanskou nie. Ons moet kinders van lig wees. Op die berg Sion is 'n plek van feeslikheid, 'n plek waar die lig van die Here heers. Daar's geen duisternis in die Here se teenwoordigheid nie. Ek en jy is geroep tot lig, om lig te wees vir die nasies. Die Here sê in die boek van Johannes 1, verklaar hy vir ons duidelik, hy sê, ek het gekom en ek wil elke mens verlig. Hy sê, ek het gekom maar niemand het my herken nie. Maar as ons hom aanneem en hom aanneem as Here en verlosser van ons lewens en die lig skyn op ons harte, word ons gevul met die lig. Dis hoekom hy sê, julle is die lig van die wêreld. Julle is die sout van die aarde. Die wat hom nie aanneem nie, die wat nie erken hy verlosser is, 'n saligmaker is, die kan nie lig ervaar nie. Hulle kan nie in duisternis wandel en oorwinning beleef nie. Hulle kan nie genesing ervaar vir die siektes nie. Hulle kan nie oorwinning ervaar vir die vyand baie kere aanvalle bring teen jou lewe nie. Hulle kan nie daardie oorwinning beleef nie, want hulle ervaar die lig van die koninkryk van God nie. Die koninkryk van die Here is 'n koninkryk van lig en van waarheid. Sonder sy lig kan ons nie ervaar dat duisternis van ons lewens afwyk nie. Sonder sy lig kan ons nie die vrede van die Here beleef nie. Sonder om in die lig te wandel, kan ons nie die werke van die Here demonstreer op die aarde nie. Die Here roep ons vanoggend tot lig en sê, word lig in my. Julle is die lig van die wêreld. Julle is die sout van die aarde. Amen. Wie glo dit vanoggend? Amen. Wie glo die sout van die aarde? Wie glo die lig van die wêreld? Halleluja. Toe Jesus kom, toe sê ek is van bo, julle is van onder. Toe sê dit vir hulle, die mense nou. Toe dink hulle, "Shema, hy is eintlik besig om te beswader, die Vader te beswader. Hoe kan hy sê hy kom van bo af?" Maar dis so as jy baie mense ontmoet, jy sê, "Hulle is van bo af." Halleluja. Amen. Amen. Maar ons glo dit nie, ons wil dit nie van onsself sê nie, nou is nie so nie. En want dis waar jy vandaan kom. Jy is gebore uit onverganklike saad. Amen. Onverganklike saad beteken dit kan nie vergaan op die aarde nie. Dit beteken jy is lig wat die Here op die aarde gedeponeer het in 'n liggaam. Hierdie lig woon in jou. Jy is weergebore uit onverganklike dimensies. Jy is weergebore, jy sit saam met Jesus en jy heers saam met hom in hemelse plekke. Halleluja. Dit beteken jy en ek is lig vir die wêreld. Ons is die sout van die aarde.
En ons weet nie baie keer wie ons is nie, ons weet nie wie ons is nie, daarom sien ons nie dinge gebeur nie, ons sien nie oplossings nie, ons sien nie oorwinning nie, ons sien nie genesing nie, ons sien nie kragtadige werke van die Here nie, want ons glo nie ons is lig nie, ons glo nie ons het oorwinning nie, ons glo nie dat ons uit hemelse habitasies voortgekom het nie. Jy is 'n woord van die Here wat voorgespreek is op die aarde, om te doen wat die Here sê jy moet doen, né? Jy is 'n woord van God, wat iets moet doen op die aarde. Halleluja, amen. Daar's iets wat vir jou wag. As iets wat jy moet uitvoer vir die Here. Om hier te wees klaar, beteken ons voer die opdragte van die Here uit. Hy sê, moenie onderhou eetkomste middag nie, nou, ons doen iets vir die Here hier vanoggend. Ons luister die woord na die woord. Ons word opgerig deur die woord. Ons ervaar die woord van die Here. Ons ervaar sy gees. Sy gees spreek met ons vanoggend. Dis deel van lig, dis deel van waarheid. Halleluja. Hy sê vir ons verder ook in vers 20, tot die wet en tot getuienis, as hulle spreek volgens hierdie woorde nie, as hulle nie spreek volgens hierdie woorde nie, as hulle volk wat geen lig het nie. Eintlik sê die woord daggeraad is geen lig in die Hebreëse vertaling. Daggeraad beteken dag, lig skyn, die son kom op, nou, mense van die lig. As jy luister na God se woorde nie, het jy geen lig nie. Het jy geen daggeraad van God nie. Dan sal hulle die land deurtrek, beswaar en honger. En as hulle honger het, sal hulle in toorn uitbreek en hulle koning en hulle God vloek. Dan sal hulle na bo kyk, ook die aarde skou. Kyk, daar sal benauwdheid en duisternis wees, en jammernag en donkerheid is hulle gedrywe. Mense wat nie na die woord van God luister nie. Mense wat nie ag gee op die woord van die Here nie. Mense wat sê, ag, maar die Here kan nie met my praat in die tyd van 'n uur nie, of in my lewe nie. As 'n generasie wat glo, ag, die Here praat nie meer nie. As mense wat nou glo, die Here kan nie meer met mense praat nie. Maar hoe praat die Here? Sy stem is weer klink in die heelal. Sy stem weer klink elke dag in jou gees. Amen. Elke dag is ons verstaan die Here te hoor, wat sy gees vir ons sê. Nou, die woord van die Here het gekom in die begin het gesê, laat daar lig wees, sal ons lig. Nou, hy het lig beveel. Die Here is 'n God van lig. Daar's geen skare wat jy kan omdraai nie. Hy is pure suiwer lig. Daar's geen skare meer in die Here nie, né? En hy verklaar dat jou lewe vol lig moet wees vanoggend. En hy stuur 'n woord na jou toe vanoggend en sê, van die begin af roep ek lig op die aarde. En van die begin af was daar 'n gesproke woord van die Here gewees, né? Tot in die tyd van Moses was daar 'n gesproke woord, né? En Moses kom toe en hy initieer 'n wet. Want Abraham het nooit 'n wet geken nie. Hy het nooit kliptafels ontvang by die Here nie. Hy het nooit 'n geskrewe woord ontvang nie. Hy het altyd 'n gesproke woord gehoor, Abraham. Hy hoor 'n gesproke woord. Adam hoor 'n gesproke woord. Noag hoor 'n gesproke woord. Die geskrewe woord kom van Moses af en dit heers tot in die tyd waar die Here Jesus kom en die wet en die profete vervul. Amen. Maar dit is te sê dat die geskrewe woord nie krag gehad het nie. Die geskrewe woord het wel krag gehad. Amen. Maar so kom die Here en hy praat met Moses ook op 'n berg. Daar kom 'n geskrewe woord en 'n gesproke woord in ooreenstemming. Hierdie gesproke en geskrewe woord hoor hy op die berg Sinaï. Hy sien dit in 'n verskriklike plek. Maar nou sê die woord van die Here vir ons, toe Jesus kom, toe herstel hy die kommunikasie met die Vader, nou, deur die kosbare bloed van die lam. En daarin ek en jy ons bestaan vanoggend. Ek en jy kan die stem van die Here erken, want Jesus kom en hy maak 'n weg vir ons elkeen, om die stem van die Vader te erken en te hoor wat die Gees sê. Die Heilige Gees alleenlik spreek volgens die wil van die Vader. As jy die Gees van die Here ervaar en hoor wat die Gees sê, dan word jy opgewek deur die Here om lig te wees vir die generasie om jou. Hoor wat die Here sê. Hy sê, 'n volk wat nie na my stem luister nie, gaan geen lig hê nie. Inteendeel, hulle gaan in duisternis weggedrywe word. Dis verskriklik, né? As ons nie meer die stem van God kan herken in hierdie tyd nie, gaan ons deur duisternis weggesleep word. Lucifer kom en hy is 'n engel van die lig. Nou, hy kom as 'n engel van die lig. Hy was in die begin 'n engel van die lig, Lucifer. Sy naam is nie meer Lucifer nie. Nou meer nie. Hy was Lucifer in die hemel, daar. Wat is dit nou? Hy is Satan en aanklaer, word hy nou genoem. Amen. Van hy geval het, is hy nie meer Lucifer nie. Lucifer was die heilige, mooi ligengel gewees. Ek sê die dag, iemand sê, "Sjoe, daar het sy seun Lucifer genoem." Dit is eintlik 'n verkeerde naam, sê ek 'n verkeerde naam nie. Want dit is eintlik die staatsgehad in die hemel, en sy naam was Lucifer in die hemel gewees. Maar toe hy val, toe word hy Satan en toe word hy aanklaer. Onthou dit.
En hier kom Lucifer, en in die tyd van die disciples in die boek van Lukas, sien ons dit, Lukas 10 vers 16 tot 19, bedien die disciples die mense. Hulle bring genesing vir mense, hulle dryf duiwels uit in die naam van Jesus, en die Here Jesus sê, moenie bly as die naam opgeskryf is in die boek van die hemel nie, of moenie bly as dat duiwels uitgaan nie, maar wees bly dat die naam opgeskryf is in die boek van die hemel, né? Wees bly dat die naam opgeteken is in die plek, die habitasie, die berg Sion, waar die gelowiges hier is, en die naam opgeteken is in berg Sion, né? Wees bly daaroor, dat jou naam daar geskryf is vanoggend. Weet jy jou naam is geskryf in die berg Sion, in hemelse plekke? Weet jy dat jou naam in die boek van die ewige lewe is vanoggend? Jy weet dit nie? Dan moet ons nou net bid dat jy gered word en verlossing gegee word. Amen. Jou naam is opgeskryf in hemelse plekke. Jou naam staan in erkenning voor die lewende God. Hy kyk na jou, en hy kyk na 'n habitasie met jou innooi vanoggend. Hy sê, jy is lig vir my. En die disciples kom dryf duiwels uit, en hy sê vir hulle, Jesus sê vir hulle na die tyd, maar ek het Satan gesien soos weerlig val in jou uit. Amen. Terwyl hy bedien het, terwyl hy lewe gebring het, lig gebring het, sê hy, duisternis iewers 'n pad gegee oor hierdie hemelryk, oor hierdie plek. Die duisternis gegaan. Nou is dit nie meer Lucifer nie, maar gevalle engel, en sy naam is Satan en aanklaer. Amen. Verstaan dit so? So hy het nie meer die reg en die autoriteit wat hy gehad het daarbo nie. Hy het nie meer die mag en gesag wat hy gehad het daarbo nie. Hy het eintlik niks op die aarde nie. Al sy mag, al sy gesag is weggevat. Daarom kan duisternis nie teen lig staan nie. Daarom kan duisternis nie teen jou heers nie, want jy is lig in die Here. Halleluja. En as jy lig is in die Here, dan wandel jy met lig in jou, en jy trap op slange en skorpioene, oor al die krag van die vyand, en dieselfde gedeelte, Lukas 10 vers 19 sê dit vir hulle. Hy sê, ek gee die mag op slange en skorpioene trap, oor al die mag van die vyand, niks kan ooit kan skade aan doen nie. Prys die naam van Jesus, halleluja. Niks kan jou skade aan doen in hierdie wêreld nie. Niks kan jy beskadig nie. Niks kan vir ewig oor jou lewe heers nie. Geen siekte kan jou kelder, dat jou besterfing moet gaan eindig nie. Amen. Dis nou eintlik bedoel daardie. Halleluja. Die siektes kan nie teen jou heers, want hy verklaar dit as 'n sonde nie. Prys Jesus se naam. Amen. Jy is vergewe, jy is verlos. Jy is in 'n habitasie van Sion, 'n plek van lig, 'n plek van oorwinning, met miljoene engele wat gereed staan om jou te help. Miljoene engele. En jy geweet daar is Jesu engele, daar's wagter engele. Ons praat vanaand oor, baie begin so oor engele. Baie wonderlik om dit te beleef, en as jy nie dit gemaak het verlede Sondag aand, nie kry die video by saam oor engele. Dit gaan jou lewe verander. Jy sit 'n man die aand hierso, en ek begin praat oor die engele. Jy sê, "Sjoe, my kop het gebrand, my gees begin brand." Ek het nie weer besef hoe groot die Here is. Amen. En die engele het letterlik om kom aandraag vir daai aand. Amen. 'n gawe in sy gees deponeer. En die engele kom bring gawes. Hulle kom laai goed by jou af. Amen. Hulle kom gee vir jou dinge uit habitasie van hemelse plekke. Engele is hier. Hulle is teenwoordig hier. As sien ons dit nie, ons weet hulle is altyd hier. Elkeen hier te beskerm vir voorbeeld. Hier's wagter engele wat oor jou huis aangestel is, oor jou huwelik aangestel is. Wagter engele. Tyd van Nebukadneser kom 'n wagter engel en hy sê ek gaan jou ontwortel en ek gaan jou weer plant. Wagter engele het autoriteit om te ontwortel en te plant. Amen. So hulle plant jou in die Here. Hulle plant jou in 'n plek in habitasie, die berg Sion. Hulle vestig jou in hierdie plek van ontmoeting met die Here. Halleluja. Prys Jesus. Ek hoop gewoon oor die engele wat die Here vir ons gestuur het. Amen. Ons bid hulle nie, maar ons weet hulle is hier. Ons bid Jesus. Hy beveel engele. Ek wil net van die woord af. Ons het vanaand behandel. Amen. Ek kan net twee woorde in een preek nie. Kom ons kyk wat sê die woord van die Here vir ons in vers 9. Jesaja 9 vers 1. Want nie langer sal dit donker wees daar waar benoudheid is nie. In die eerste tyd het die land Zebulon en die land Naftali in veragting gebring. En die laaste tyd bring hy tot eer van die weg na die see, die oorkant van die Jordaan, die streek van die heidene. Die volk wat in duisternis wandel het 'n groot lig gesien. Amen. Hy praat van Naftali, Zebulon. Die wat woon in die land van die doodskaduwee, oor hulle het 'n lig geskyn. Amen. Wie is dit? Wie woon in hierdie land van doodskaduwee? Ons almal was daar. Ons almal was in 'n land van doodskaduwee, né? Dalk is jy vandag in 'n land van doodskaduwee. Dalk voel jy daar's 'n skadu oor my hand, Here. Dalk voel jy, Here, hierdie ding omsingel my, mismoedigheid, angstigheid, vredeloosheid, Here, omsingel my lewe. En Here sê, is 'n skaduwee. Maar hy sê, dan gaan lig oor jou skyn vanoggend.
Dit is verklaring van Matteus 4 vers 13, waar hy gepraat het van ook Naftali en Zebulun, die land waar hy gaan bedien het. Nou, Jesus kom en verklaar dit, hy sê hier, en hy het Nasaret verlaat gewoon in Kapernaum in die see, in die gebied van Zebulun en Naftali, so het vervul word, en spreek is die profeet Jesaja, die land van Zebulun en Naftali, en hy sê die oorkant van Jordaan Galilea, van die heidene, die volk wat in duisternis sit, het 'n groot lig gesien, en jy wat sit in die land van skade, en skaduwee van die dood, vir hulle het 'n lig opgegaan. Daar gaan 'n lig op vir jou vanoggend, in Jesus naam. Daar gaan 'n lig op, sy naam is Jesus. Halleluja. Hy is die lig vir die wêreld. Hy kom as 'n lig vir die wêreld. Hy kom en wys vir jou die pad van verligting. Hy wys vir die weg na die Vader toe vanoggend. Halleluja. Ek is so bly oor Jesus. Amen. Hoor dit sê die woord van die Here van Psalm 18 vers 28. Want U laat my lamp skyn. Here my God, laat my duisternis opklaar. Dis goeie nuus, né? Die Here laat my lamp skyn. Hy is my olie. Hy is my vuur. Sonder 'n lamp, sonder vuur en olie kan jy die lamp laat skyn nie. Halleluja. Amen. Sonder enige substansie wat die Here wek in jou, kan jy niks wees vir God nie. Die Here sê jy is sy lamp. Hy sê hy bring alle duisternis tot 'n einde vanoggend. Alle duisternis klaar in jou lewe. Alle siekte moet wyk in Jesus naam. Amen. Alle finansiële moeilikheid moet uit die weg geruim word vanoggend. Dis nie God se plan. Dis nie gedeel van die lig nie. Alles wat in jou staan, alles wat teenstrydig is in jou hart en jou lewe, moet gaan en duisternis moet vanoggend opklaar in die naam van Jesus. En hy sê vir ons, vers 29, met U loop ek 'n bendestorm, met my God spring oor 'n muur. Dis oorwinning. Amen. Oorwinning in die Here. So as ons kyk hoe die geeswêreld werk, as die duiwel sien dat die kinders verlig is hierso, hulle verlig is deur die gees van God. Hulle lampe brand vir die Here. Nou, om 'n lamp aan die gang te hou beteken jy moet elke oggend moet jy die lamppunt gaan sny, né? Die priester moes elke oggend uitgaan. Die lamppunt moes hy gaan sny dat dit weer mooi helder brand. Hy moes nie oor die vars oor die lamp gegooi elke oggend. Maak elke oggend tyd met die Here. Laat jou lamp skyn. Gaan kry olie by die Here. Ons ken die wyse maagde en die dwaase maagde, die verhaal, né? Die 10 wyse en die 10 dwaases, né? Hoe hulle nie lamp olie gehad het nie. Hulle kom ook daar en hulle sê, ons nie genoeg olie nie, kan ons by julle koop, hulle sê, julle moet julle eie olie kry. Amen. So as jy sorg vir jou eie olie. Jy moet sorg vir jou eie olie in hierdie lewe. Amen. Jy moet sorg dat jy elke dag gevoed bly. Elke dag vervulling kry in die woord. Elke dag moet jy by die Here se voete uitkom en sê, Here, hou my lamp vol hierdie tyd wat ek lewe. Baie mense val weg van hierdie tyd. Ek sien baie mense raak vervalle. Dit gaan net oor wat die wêreld kan bied vir hulle baie kere. Oor watter ontspanning kan hulle kry. Of watter entertainment, om het so te stel in Engels, beste woord daarvoor kan ek kry. Dit gaan nie oor entertainment, dit gaan oor om die koninkryk van julle in te nooi en te weet mense, 'n plek in die habitasie van Sion en jou lig brand vir die koninkryk. Amen, jy is vol met die olie en die waarheid en die woord in jou lewe en niks gaan jou kelder nie, want jy lewe in die lig. Amen. En duisternis gaan groter word, want jy gaan lig wees vir die Here. Staan op en wees lig vanoggend. Amen. In Openbaring 21 vers 22 sê die volgende, in die tempel het ek daarin nie gesien, hy praat van Nuwe Jerusalem, nou, want die Here God Almagtige is sy tempel en die lam. Die Here is die tempel en die lam is die tempel. Jesus is die tempel. En die stad het die son of die maan nie nodig om het te skyn nie, want die heerlikheid van God kom verlig en die lam is sy lamp. Die lam is jou lamp, Jesus is jou lamp. Amen. Dis wonderlik om te weet, as jy Jesus het jy lig in die lewe. Hy is die lamp wat skyn in elke hart vanoggend. Hy is die lamp wat jou in die gang hou. Hy is die lamp wat duisternis verorber. Hy is die lamp wat duisternis laat vlug. Hy is jou lig in jou lewe. Sonder die lig en die waarheid in die lewe van Jesus het ons wandel ons in duisternis, gaan ons nooit ons weg vind nie. Amen. En elkeen het 'n weg nodig. Elkeen het 'n rigting nodig. Elkeen het 'n kompas nodig in hierdie wêreld. Jy kan nie sonder Jesus oor die weg kom nie. Nooi hom uit. Laat hy toe om jou lig te wees, jou lamp aan te steek. Laat hy toe om jou lamp te wees in hierdie wêreld. Die lamp van die Here moet brand in jou. As die duiwel sien staan die oggend op en hulle sê kom ons vat ons goed, kom ons gaan. Jy moet nie anders of die duiwel bang wees nie. Hoekom praat ons altyd van die duiwel, hy praat met 'n diep stem. As jy die stem van die duiwel, baie mense sê vir my, die duiwel sê vir my, ek is nutteloos.
Die duiwel, ek sê, maar jy hoor meer die stem van die duiwel, stem van die Here, hoe werk dit? Amen, ons praat 'n bietjie vanaand daaroor, hoe herken jy die stem van God? Die stem van die Here weer klink in elke gees. Hoe ondervind jy, in watter habitasie ondervind jy God se stem? Hoe ondervind jy om altyd praat met jou? Baie mense hoor die stem van die duiwel, en sê, en hulle voel sommer waardeloos, nutteloos, hulle voel het geen substansie, geen doel in die aarde nie. En dan sê die vrou vir my, die duiwel het vir my gesê, ek sal moet gesond word nie. Ek sê, kom luister na hom, hy is 'n leienaar. Amen. Hy ook in aangeval. Halleluja, ek kan nooit die waarheid praat nie. Maar jy luister na hom. Luister net wat die Here sê, luister na God, luister na hom in lewe. Luister hom hier lig en lewe. Ja, maar het gaan nie uitwerk vir my nie. Nee, dit gaan uitwerk. Die Here sê, jy sal alles staai Christus die krag gee. Amen. Die Here sê, die pad wat ek gaan gaan hê, dis hoop vir 'n toekoms en 'n verwagting. Nie om jou suksesvol te maak in die lewe, sê hy in die boek van Jeremia 29. Amen. 'n suksesvolle lewe. Ek sê, kom luister na die duiwel. En baie keer dink as die duiwel praat in diep stem, nou. O, ek is nou hier, gaan jou volsiekte, jy gaan nooit maak nie. Maar miskien praat ek met 'n fyn stemmetjie. Ek sê, duiwel, ek gaan hier kom. Miskien praat hy so. Amen. Hoekom moet die duiwel altyd met 'n groot diep stem praat? Hoekom? Ek dink die Here praat met 'n diep stem. Amen. Halleluja. Is nie so nie? Halleluja. Ons dink al die duiwel is so verhewe en so hoog en hy duisternis heers oor alles en ons moet net weggaan vir die anti-kris aan die einde en ons moet net geskel grotte eendag. Dis hier moet wees die kerk. Amen. Ek en jy is so oorlaas. Ek en jy is die gesag en die orde van God aangestel op die aarde. Ek en jy het lig en lewe. Amen. Ons het die stem van God in ons harte. Amen. En niks wat jou oorweldig in die wêreld nie. Jy moet oor dit heers. Jy is 'n heerser met die lig en lewe in hierdie donker wêreld. Dit is, kom ons lees gesom. Ek gaan start in hierdie skrif te lees. Vers 24, die nasies van die wet, van die wat gered word, sal in die lig daarvan wandel. En die konings van die aarde bring hulle heerlikheid en eer daarin, in hierdie stad, vol lig na. En sê, bedags, want nag sal daar nie meer wees nie. Sal sy poorte nooit gesluit word nie. Die poorte sal nie gesluit word vir 'n kind van God nie. En dan sal die heerlikheid en die eer van die nasies daarin bring. Hy praat van 'n stad, hy praat van 'n habitasie, hy praat van 'n oorwinning wat ek en jy beleef, Here. En daar sal nie u inkompies verontreinig of gruwelik is of leuns doen nie, maar net die wat geskryf is in die boek van die lewe en van die Lam. Jou naam is opgeskryf in die berg Sion alreeds by die Lam. Amen. Want jy is weergebore is in die woord. Jy is die eerstgeborene in die onverganklike saad van die bloed van Jesus. En hy sê hier vir ons, Jesaja 60 vers 1, hoor bietjie wat sê hy vir julle vanoggend in die woord. Hy sê, staan op, word verlig. Staan op, word verlig. Want jou lig kom. En die heerlikheid van die Here gaan op oor jou. Halleluja. Amen. Staan op en word verlig. Halleluja. Amen. Ek bid vir lig. Ek bid dit lig jy sal volg. Ek bid dit lig jou oortref en jou oorheers. Dat alle duisternis wat teen jou staan, dat die heerlikheid van die Here oor jou skyn, omdat daar lig is. Want kyk, die duisternis van die aarde oordek en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. Sjoe, halleluja. Almal gaan jou sien as lig. Jou vyande gaan jou sien as lig. Al wat jy gepraat het, gaan nou toe kom en sê, sjoe, jy dra iets in die Here. Amen. Al wat jy gehaat het, gaan sê, sjoe, maar daar is iets anders rondom jou. Amen. Al wat jy gepraat het, gaan sê, sjoe, maar ek kan nie anders praat met jou nie, as jy is die heerlikheid van die Here. Amen. Al wat jou verwerp het en jou mishandel het en jou nie goed behandel het in jou lewe nie, gaan sê, sjoe, maar jy is die habitasie van die Here, jy is die heerlikheid van God, halleluja. En in die plek verklaar ek, dat elke met die sit vanoggend, die heerlikheid van die Here gaan uitdra, hierdie week, en lig gaan wees daar buite, vir iemand wat dit nodig het, amen. Gesaai die lig, vertoon die heerlikheid van die Here, sê Here, U is my lig, U is my heerlikheid, Here, ek kan lig wees in my donker wêreld, ek hoef nie te praat as die wêreld praat nie,
Ek hoef net dink soos die wêreld dink nie. Ek kan God se woord spreek op my lippe. Ek kan sy stem luister en ag gee op die lig en die waarheid van sy koninkryk. En ek kan koninkryk lewe bring. Daar waar duisternis heers, daar waar siekte heers, kan ek hande op siektes lê en sal gesond word. Amen. Ek kan vir iemand hoop gee dat buite met 'n woord van God af. Jy is lig. Sê vir die persoon langs jou, jy is lig. Jy is lig. Amen. Jy het nie lig nie, jy is lig. Dit maak my bly. Want te weet, jy is lig. Elke met die sin is lig vir die Here. Jy skyn vanoggend met die heerlikheid van ons Vader en ons koning, Here Jesus Christus. As jy kyk, is al lig. Oë is vol lig. Gees is vol lig. Dis dat ons hierdie goed meer hoor in ons tyd. Amen. Wie ons is, wat ons het, waar ons wandel, wie ons God is. Baie mense maak die duiwel so groot en maak die Here so klein. Ek hou van om te preek oor 'n groot God en 'n klein duiwel. Jammer. Ek nie jammer sien of voel nie. Maar ek hou van om te praat oor 'n groot God en 'n klein duiwel. Ek maak die duiwel klein en die God groot. Hoekom het ons dink die duiwel praat die diepste? Smith Wigglesworth slaap in sy bed een aand en die duiwel kom besoek hom. Die duiwel sê vir hom, ken jy my nie? Hy sê, wag, Smith, jy, draai om toe slaap by verder. Amen. Hy sê, ag man, jy kan niks van doen nie, weet nie. Okay? Halleluja, sy het geen krag nie. Geen krag vir mense wat lig het nie. Amen. So die duiwel het geen gesag en geen orde in jou lewe as jy in lig wandel nie. Want duisternis kan nie saam met lig wandel nie. En nasies sal trek na jou lig toe. En konings sal jou stralende opgang, jou stralende, ek hou van dit. Eish. Jou stralende opgang. Jou stralende opgang. Iemand gaan opgaan vanoggend hier met stralendheid. Jy gaan straal met opgang. Hoor hoe praat die Here vir ons. Sal jy oor rondom en kyk. Hulle kom by mekaar. Hulle kom na jou toe. Jou seuns kom van ver af, jou dogters word op hulle heup gedra. Op die heup gedra. Jy gaan dogters versamel, seuns versamel, omdat jy lig is. Met die Here. Halleluja. Jy vind daar dra ons op heupe. Ek moet groter heupe kry as ek doen. Amen. Om al die seuns en dogters te dra. Maar prys die Here. Weet jy fisies nie, dames? Okay, geestelik gesproke. Amen. Groter heupe in die gees. Dan sê jy dit sien en straal van vreugde in jou hart ontroer en verruim word, want die ryke van die see gaan na jou toe oor. Die skatte van die aasies kom na jou toe. 'n Menigte kamele sal jy oordat, die jong kamele van Midian en Eva. Hulle sal almal uit skewe kom. Hulle bring goud, wierook en verkondig met blydskap die roemryke dade van die Here. Al die kleintjie van keders sal vir jou versamel word, ramme van Nabajot sal jou dien. Hulle kom as welgevallige offer op 'n altaar en ek sal my heerlike huis heerlik maak. My heerlike huis heerlik maak, 'n feeslikheid. Amen. Ek gaan sy feestelike huis feesteliker maak. Ek gaan sy heerlikheid weer laat skyn. Jou poorte sal altyd oop staan, hulle sal bedags of straks nie toegesluit word nie, om na jou toe aan te bring die rykdom van die nasie en hulle konings in triomftog. Sjoe, halleluja. Dis die stad wat hy van praat. Hy praat van die stad, sy kinders in die eindtyd. Hy sê nasie gaan na jou toe kom met rykdomme. Die konings van die aarde gaan na jou toe kom met rykdomme. Wie sê al van hom? Amen. So jy gaan nie armoede sien. Jy gaan nie leemte sien. Hy sê, want die nasie die koninkryk, wat jy nie doen, jy sal ondergaan, die nasie sal verwoes word. Die heerlikheid van die bros sal jou toe kom, die cypresse, platan, die dennebome, almal saam, om te versier die plek van my heiligdom. En ek sê die plek van my voete heerlik maak, sê die Here. En die seuns wat van hulle, wat jy verdruk het, sal gebuk het na jou toe trek, en al wat jy verag het, sal hulle neerbuig by jou voetsole, hulle sal jou noem die stad van die Here. Dis iemand besaal gesê, halleluja. Amen. Die stad van die Here, die Sion van die heilige van Israel. Die praat ons weer van Sion. Amen. Hulle gaan jou noem die stad van die Here. Die Sion, die berg. Weer die stad in die berg, so is dit hier. Die stad, hulle gaan jou noem die stad van die Here. Die Sion, die heiligheid, die heilige van Israel. Dis wonderlik kerk. Dis wonderlik. Amen. Hoe die Here jou roep om 'n stad te word. Jou poorte staan oop. Kamele kom van ver af na jou toe. Amen. Konings kom van ver af, bring hulle rykdom na jou toe, na jou stad toe. Jy word 'n stad van die Here. 'n Stad van die Here. Ons verwag eendag 'n stad in die hemel uitval. Nou, en die aarde oordek.
Maar hierdie stad is so groot, dit gaan nie eers, Afrika is te klein dat die stad waar kom pas. Amen. Israel is te klein, die stad daar pas. Toe Jesus sterf van die kruis, wat doen hy? Hy kry klaar, hy het geen gunsteling mense op die aarde nie, die Here nie. Hy het geen gunsteling mense nie. Jy is 'n begunstigde wanneer jy die bloed van Jesus in jou lewe het. Toe hy die kruis sterf, toe kry hy klaar met Grieke en met Jode en met allerlei nasies. Dus Israel is nie meer my vyand nie. Dit was so voor die kruis. Want in Galasiërs 3 sê hy, ek gaan jy geloof bietjie skrik ook vandag. In Galasiërs 3 sê hy, daar is geen Jood of Griek of enigiets meer nie. Behalwe, jy's in Christus of uit Christus. Kom in kerk, amen. Halleluja. Daar is nie meer Jood of Griek wat favorites is nie. Amen. Jy is 'n favorite van die Here. As jy die bloed van Jesus, as jy gewas in die bloed en jy behoort aan die Here. As jy begunstig die Here. Halleluja. Amen. Dan is jy 'n favorite van die Here. Halleluja. Die Here het nie gunstelinge nasies nie. In elk geval is Jerusalem so groot, dit gaan nie eens in Israel kan pas nie. Halleluja. Amen. Die Jode glo nog steeds aan 'n stad. Of was mense glo dan gaan 'n nuwe Jerusalem uitkom en in Israel geplant word. Dit kan nie wees nie. Wie is die stad? Amen. Wat sien Johannes in die boek van Openbaring 20? Toe sê kom wys jou gou die bruid. Kom Johannes kom by Engels sê vir hom, kom wys jou gou die bruid. En hy staan op 'n berg. En wat kom uit die hemel uit? 'n Stad. Hy sê kyk hoe lyk die bruid. Wie is die bruid? Wie is die stad? Ons het hier 'n stad vir God. Bruid van God. Amen. Heilig vir die Here. Dis wonderlik. Amen. Dis wonderlik. Ek maak my so lief vir Jesus. Halleluja. Jy is sy bruid. Jy is sy uitverkore gunsteling. Amen. Hy het geroep tot heil, oorwinning en lig. Moenie so neerkyk op jouself nie. Moenie jouself so haat nie. Moenie jouself so verwyd nie. Moenie jouself so veroordeel in die lewe nie. Maar jy het foute gemaak, is klaar. Gaan aan. Ja, jy het dinge gedoen wat jy moes doen, jy voel so mislukking daar. Maar gaan aan. Amen. Mense wat baie keer in 'n plek val en depressie inval, mense wat hulle self begin haat. Hulle dink, ag, ek is 'n mislukking. Ek kan nie oorwinning hê nie. Hê jouself lief. Al het hulle gesê hulle haat jou. Al het hulle gesê dat jy verlaat, al het hulle weggestap van jou af. Amen. Hê jouself lief. Sê vir jouself, ek is 'n stad, ek is 'n lig vir hierdie wêreld. Dis wat die Here jou sien. Amen. Jesus sien jou kosbaar. Aangeneem deur die geliefde Vader. Amen. Hy sê, ek roep julle tot seunskap, Romeine 8. Hy sê, julle is seuns en dogters van my. Hy sê, die hele skepping is in 'n regshaastende verwagting vir die openbaarmaking van die seuns en dogters van God. En julle is die dogters en seuns wat jy sit vanoggend. Jy is 'n heilige stad, 'n stad vol lig. Jy is die lig. Staan op en wees lig. In Jesus naam. Amen.